Fantasties. Okay, so ons gaan weer weer. Catch me joke. Okay, goed. Stilte. Daar sê baie welkom vanoggend en ek kort span. Waar is my span? Hallo. Hallo. Hello! Joune is baie meer graceful as ons. Okay, ja. Ja, Michelle, ons is ja! Ja, so. Okay, baie welkom by vanoggend se storie en julle is te veel vir die spasie. Dis Bye. baie baie baie. Oh, julle meisies gaan. We won. Ja, high five, gold rule. Julle gaan nou net afgaan, hoor. Okay. Goed, okay. Sê nou gou saam. Okay, so wat ons nou doen is ons is besig met 'n lekker reeks. Ek mag nie sê dis 'n nuwe reeks nie. Ja, ek ken hom die keer. Okay. Ja. Carla sê ons en ons dit is die Amazing Race by die huis. Ja, ons gaan dit daai doen. Okay, ons is besig met daai reeks. Okay, so Ja, dan. Daai doen. Ja, hoekom is dit my? Ja, maar okay, so ons het gesien ons doen die reis. So as ons wil begin by die regte plek, dan moet ons begin by wie? By Jesus. Begin by Jesus. Julle het dit reg. Woep woep. Julle het jou, dankie. Julle het jou hart vir Jesus gegee het al. Het jy al? Yes. Het jy, Carla? Is jy seker daarvan? Ek het, Michelle. Okay. Baie bly. Ek is ook seker. Ek is ook seker Carla het. Alright, so goed, jy moet okay, so jy begin, by begin is Jesus, okay. So en ons gesê wie is ons afrigter? Jesus. Okay, kom ons doen dit weer 1 2 3. Okay. Jesus. Jesus! Okay, ons gaan nou. Ek quit. Ons gaan nou. Okay, so dit is nog 'n ding gesê vir mekaar. Maar julle was nou nie hier nie, so ek het julle nou 'n bietjie omgeruil. So in die seuns het ons gesê ons moet die regte goed inneem om reg te kan oefen. Oh. Maar as ons die Amazing Race doen, dan moet ons die Heilige Gees hê om te kan hardloop, want hy help ons. Hy gee vir ons krag. Ons het gelees ook, hy gee vir ons krag. So nou wil ek vir julle kom wys, so byvoorbeeld, nou, Cool. as jy nou die verkeerde goed inneem. Okay. So Carla, hou jy daai vas. As jy die verkeerde goed Jy inneem, moet nie drink nie. Okay, as Carla klaar gedrink het, dan sal ons illustrasie doen. So, okay, so as ek die verkeerde goed inneem, dan gebeur dit. Carla, Ja, wys vir die wys, kamera wys, wat wys. gebeur daar. As hy. Nee. Polderkattel, wat gebeur daar? Nee. Hy draai om. Doen hy enigiets? Nee, hy dryf net. Hy dryf net. Nee. Okay, so as jy verkeerde goed inneem, dan gebeur daar niks. Zippo. Zero. Daar gebeur niks. Okay, so Michelle, hou jy die ander een vas. Ja, die beter een. Nee, Excuse nee, nee, my. nee. Ons werk nie. Ons speel nooit met maatjies hierso, hoor. Okay, so as ons die regte een het, dan mooi by die kamera. As ons die Heilige Gees in ons het, dan gebeur dit. Wat gebeur? Sizzling. Michelle doen die sound effects. Okay, so daar gebeur iets hier, dit bruis so lekker, né? Dit bruis, né? Dit gee vir ons krag en energie. Dis wat die Heilige Gees doen. Ja. Dis wat hy doen. Okay, sit neer, sit neer, sit neer, sit neer. Okay, so ons het mekaar gesê, dis wat hy doen. Ons het die Heilige Gees in ons het. So ons het gesê, Eet reg en werk saam. Dankie. Jy reg en werk saam. Okay, so ons het klaar gesê wie was nou afrigter? Jy het gesê dit is Jesus. Okay, dankie. Dit is reg. Okay. Hoekom is Jesus nou afrigter? Hy het klaar gehardloop. Hy het O, hy het klaar gehardloop. Ah, onthou Johannes 3 vers 16 wat sê want so lief het het God die wêreld gehad dat hy sy enigste seun gegee het sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Ons sal dan werk. Nou dan okay, so dis hoekom Jesus ons afrigter is. Okay. Ja. Volgende een. Daar's wat dit ons nou net gedoen het. Daar's jou prentjie. Ja. Daar's hy. So, as ek reg eet, dan kan ek reg hardloop. So as ek die Heilige Gees in my het, dan kan ek die Amazing Race doen. Yes. Stem jy saam? Yes. Okay, so daar is ons vers wat gesê het, Handelinge 1 vers 8. Maar ons gaan krag ontvang wanneer ons die Heilige Gees oor julle kom en julle sal, hier is 'n belangrike ding, my getuies wees oral, want ons gaan reg lewe. Ja. So mense gaan sien ons is anders. Stem. En dis belangrik veral nou, né? Ja. Hulle gaan cool. sien ons is anders en ons is okay en veral in die tyd wat dit so moeilik is, né? Ja. En anders is. Ons hou vas aan die Here en mense gaan dit sien, so ons is dan getuies. So dit is goed. So stem julle saam. Yes. So Annie gaan gou kyk, né? Daar staan. Ah, standaard. Yes, Okay. spanwerk. Hierdie is nie julle deel, julle hoef nie gaan. Die seuns gaan spanwerk doen. Okay, onthou julle teamwork makes the dream work. Lisa gaan ons koffie maak. Ja, okay. So kry vir die seuns. Ek soek die seuns. Waar is die seuns? Seuns. Waar is die seuns? Waar is die iewers? Ons het hierdie gekry. Ek kan se sien. Dis fantasties. Julle moet dit van Bern na die tyd. Ja. Oh. En sal die kop kan draai. Ek jou sussie gaan nie daai indruk wees met jou nie. Okay. Okay, nou, julle is hier vir 'n rede. Wag, julle is hier vir 'n rede. Ek het besluit julle moet vir ons span wat gaan hardloop 'n naam kry. Ons het 'n naam vir ons span. Ah. So, gee vir ons span die naam julle. Kom. Die samestellingsspan. Nee, dit is aaklig tot deur die een. Ah, okay. Kom, gee vir ons die naam. Die spesifieke mangoes. Okay, ons moet net Michelle sê mango. Michelle sê gaan mango. Okay, sy is nie nou hier nie. Ja, okay, goed. Okay, so wat is ons naam? Ons naam is die Spesifiek Nee, dit is spesifieke mangoes. spesifieke mangoes. Okay, wat is julle kreet? Mango. Spesifieke mangoes. Da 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 da. da. Spanwerk is saam. Spanwerk, okay, kom. Ons praat so, dit is spesifieke mangoes. Okay. Okay, goed, dit rol, okay. Spesifieke mangoes, spesifieke mangoes, spesifieke mangoes. Okay, alright. Oeh, Dis wat spanwerk kan doen. Spanwerk is 'n goeie ding, hè? Five. So wat as jy saam hardloop in hierdie amazing race, as die een dude moeg raak, dan sê die ander dude vir hom, "Dude, ons is amper daar." Ons is amper daar. Sien, dit is 'n Okay. goeie ding. Dis 'n Ja, Hoekom het jy aangedoen? Ek het geloof. Okay, maar so ons is saam in die ding. Ja. So mekaar aanmoedig. So, kom ons kyk gou-gou wat sê my ding. Ah, Romeine, julle moet nou ek wil my vers sien. Romeine 12 vers 5 sê ek het dit met die girls gedoen. Ah. En soos ons in een liggaam baie lede het. En dis nie lede nie, is 'n lid as jy hom anders doen, soos Michelle. So een liggaam het baie lede en die lede nie almal dieselfde werking het nie, soos ons almal een liggaam in Christus en elkeen afsonderlike lede van mekaar. So ek het een liggaam, maar baie lede en almal doen verskillende goed, maar almal is belangrik en nodig. So dis belangrik om saam te hardloop met ander mense. Stem julle saam? Ja. Stem julle saam? Okay, goed. Goed, volgende een. Goed. So, belangrik, waar is die girls? Hierdie is belangrik. Girls, julle moet nou ook hier staan. Okay. Okay, ons sal tak. Dit is okay. So, ja. Also, alles, almal hier so. So, ons gaan nou al die goed leer. Ja. Ons Ja. het nou nog baie goed om te leer van die Amazing Race. Stem julle Ja. saam? Yes. Okay, Ja. goed. Maar ons moet altyd onthou, wat is ons eindpunt? Die ewige lewe. Die ewige lewe. Okay, Die ewige lewe. Standaard. Die Okay, ewige wag. lewe. Die Standaard. Okay, Drie. standaard. 2 Drie. 1. Ewige lewe. Dit is fantasties behalwe dat julle almal anders getel het, maar dis fyn. Ons sê onthou, die eindpunt is die ewige lewe. So ons het baie awesome eindpunt. Ons sien daar nou uit, dis baie cool. Ons gaan nog baie leer oor hierdie amazing reis, stem julle saam? Ja. En ons gaan seker nog ons kry vir Carla en kom ons meer en meer dat hulle vir ons kan vertel wat aangaan. Ja. Okay, so ons sien julle volgende keer. Julle moet soet wees en gezond bly Ja. en veilig bly en luister vir jou ma en jou pa. Moenie met 'n kleintjie boetie en sussie nie. Eet reg. Oh, Drink water, bly oefen en al daai ding en dan praat ons weer later. Soos julle Kom ons gaan spesifieke mangoes. Woo! Ja, spesifieke mangoes, go. kom ons sal net gaan. Ons Ja. sal koffie gaan kry. Ja, ons sal net. Dit klink lekker. Bye. Ons sal gaan. Dis hy en baie Mute jou foon. Kom dis die nek om draai. Dis maar baie vinnig want hy aktiveer. Jy kan hier is 'n blooper in. Nee, daai is vir blooper.